Gaan dit nat of droog wees die naweek? Kom ons kyk. Hier is daai koue front wat Vrydag lekker reën weer ingebring het vir die Wes en die Suid-Kaap. En ons het ook steeds hierdie ongelooflike mooi reënband wat strek oor die sentrale gebiede van Suid-Afrika. Hy is so prominent en gedefinieerd as gevolg van hierdie twee hoogdrukstelsels wat eintlik maar die reënband so bietjie squish. Hy beweeg ook baie stadig. Daarom oornag tot Saterdag kan nog swaar reënbuie val wat strek hier oor ons buurland, Noordwes, die Vrystaat, al die pad tot in die Oos-Kaap en die Wildekus, en dan sal die storm weer ooswaarts versprei Saterdag, veral beweeg oor dele van KwaZulu-Natal, soos daai koue front dan opvang en help om nog vog af te bring. Daarom het ons 'n vlak 4 waarskuwing in plek vir die moontlikheid van swaar reën en hewige storms hier in KwaZulu-Natal en allangs die oostelike plateaurand Saterdag. Steeds 'n vlak 5 waarskuwing in plek vir dele van Noordwes. Meeste van die reën gaan oornag tot Saterdag val, maar die grond is versadig, en 'n vlak 2 waarskuwing vir die Vrystaat. Dit sluit in dele van Gauteng, die suide van Limpopo met 'n vlak 2 waarskuwing in plek vir onstuimige see allangs die kus van die Wes-Kaap agter daai koue front. So die meeste reën gaan Saterdag val daar in die noordooste, soos ons kan sien, wyd verspreide reënbuie gaan strek in 'n band hier oor Noordwes, die Vrystaat en KwaZulu-Natal, en dan ooswaarts versprei oor Gauteng en Mpumalanga. Maar agter daai front het ons steeds aan lande gevloei wat heelwat wolke en 'n paar ligte reënbuie kan inbring, veral vir dele van die Oos-Kaap. Net oggendligte reën moontlik in Kaapstad. Teen die Saterdag en Sondagoggend het ons hierdie hoogdrukstelsel wat nog wolke inbring en 'n paar storms vir die noordooste. Meeste van die stormweer nou moontlik in dele van Limpopo en Mpumalanga, waar ons verspreide reën en donderbuie verwag, maar steeds genoeg vog vir 'n paar storms om ook op te steek hier in Noordwes, dele van die Vrystaat en Gauteng, en net 'n 30% kans vir KwaZulu-Natal. Nou kyk ons na volgende week Maandag en ons kan sien daai hoogdrukstelsel gaan steeds 'n vochtige lig, wolke en ligte reën inbring vir die plateaurand. Dan het ons ook nou genoeg vog vir 'n paar reënbuie om plek in te beweeg hier oor die sentrale gebiede van Suid-Afrika, maar die voorspelling is steeds 'n paar dae weg en ons sal geopdateerde voorspellings uitreik teen Sondag op Fox Weather. Agter daai front het ons 'n frisse suidwestewind wat sprei allangs die kus en 'n sterk suidewind vir die Weskus en ons buurland se suidkus, en teen Sondag het ons daar aan lande gevloei agter daai koue front wat koeler weer inbring vir Limpopo. Die wind gaan fris waai teen tye suid en die wind wat nou 180 grade draai allangs die ooskus, en daai fris tot sterk wind wat sal aanhou looi allangs die Weskus en ons buurland Namibië. Dis koelerig Saterdag onder daai wolkband hier in dele van die Kaap-provinsies, temperature net so rondom 20 grade, ook heel wat koeler weer versprei in KwaZulu-Natal, die Vrystaat en Gauteng, net 19 grade in Johannesburg, maar voor daai koue front is dit baie warm en die stormweer sal eers teen later die laagveld bereik. Ons kan ook sien die koeler weer gaan Sondag versprei hier oor KwaZulu-Natal en heel wat koeler in Mpumalanga en die laagveld met 'n skerp daal in temperature. Saterdag gaan dit omtrent 35 wees en dan teen Sondag net so in die middel tot laat 20s vir daai gebiede. Heel wat warmer nou in die Kaap-provinsies met 30 in Graafrenet. En dan teen Maandag gaan meeste van die temperature herstel oor Suid-Afrika. Dis nou weer 'n baie warm dag in KwaZulu-Natal, warm in Gauteng, 27 in Pretoria en boedig warm hier in die Weste as gevolg van bergwinde. Wel, dis al van my af. Geniet julle naweek.